Liefste Kreiner, wat 'n fantastiese voorreg om op die laaste dag van 2021 saam met jou te kan kuier. Tradisioneel is dit 'n dag van refleksie oor die afgelope jaar en natuurlik ook 'n tyd vir visionêre vorentoe dink vir 2022. Ek wil vandag saam met jou opgewonde raak oor dit wat kan wees annie dit wat kan wees vanuit ons eie kragheid nie want ek wil jou vertel van iets baie groter as dit hoor net hierdie vers in Efesiërs 3 vers 20 Hy moet geprys word hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra Is dit nie die groot misterie in die moderne wêreld nie dat daar 'n krag en 'n forse is wat vir jou werk, 'n God wat vir jou werk, 'n God wat vir jou is, 'n God wat jou prioriteite syne maak, 'n God wat wil hê jy moet floreer, 'n God wat wil hê jy moet vreugde ervaar, 'n God wat teenwoordig is saam met ons in kanker en verlies en hartseer en oorwinning en in vreugde. Dit is die teenwoordigheid in die afwesigheid. Dit is wanneer alles leeg en koud en donker en tog is daar hierdie teenwoordigheid in die afwesigheid. So aan die God wat soveel meer kan doen as wat ons kan vra of verbeel vir ons lewens. So wat is die ding wat jy vra? Wat is die ding wat jy vra en waarvoor jy dink vir 2022 wat soek jy? En nie so 'n oppervlakkige ek soek hierdie speelding of daardie speelding nie. Nee, ernstig nou. Wat soek jy vir jouself? Egte spiritualiteit is nie om van jou begeertes af weg te dra nie, maar om in die hart van dit in te gaan. Dit gaan nie oor die een of ander heilige versuiersuiker soos ek wil wêreldvrede hê nie. Ek wil dit is ook oké. Okay. Ek meeste mense soek dit ook en dit is goed maar wat soek jy wat wil jy regtig hê die probleem is nie jou begeertes nie die probleem is nie dat jy te veel dinge soek nie die probleem is dat jy nie genoeg begeer nie dit is gewoonlik die probleem met ons mense so moenie stop nie gaan verder wat is dit wat jy eintlik soek <coughs> en vra vir dit smeek vir dit pleit vir dit gaan vir dit Wat wil jy wees? Wil jy 'n ontploffing van liefde in hierdie wêreld wees? Wil jy moed hê? Wil jy vreugde hê? 'n Betekenisvolle pad in die wêreld begin gewoonlik wanneer jy eerlik is oor dit wat jy soek. En meeste van die tyd wil ons nie genoeg hê nie. He. Dit wat ons wil hê is so klein en so vlak en so oppervlakkig. En in meeste gevalle het dit wat ons soek amper geen verbeelding nie. Die rede hoekom ek hierdie ongelooflike stukkie gebed in Efesië so naby aan my hart dra, Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Ons het so 'n tekort aan verbeelding in ons lewens. Hoe kan jou lewe lyk? Wat kan jou lewe wees? Is daar miskien 'n situasie waar jy moed kort? So jy moet vra vir moed en miskien moet jou mantra vir 2022 wees: Ek gaan 'n moedige persoon word en ek gaan al daardie klein oomblikke identifiseer waar ek iets moet sê of opstaan en ek het nie Dit was net klein dingetjies, maar ek het nie op dit gereageer nie en dan bou dit op tot hierdie gevoel van skuld en woede en depressie en inwaartse depressie van woede waar ons hoogs krities is teenoor ander bloot omdat ons wens ons het anders opgetree. So die krag van 'n ou jaar wat in 'n nuwe jaar inloop is dat jy jou rigting bepaal, jou intensies is kern. Besef jy dit? Jou intensies is die kernkrag. Jy besluit jy gaan iets najag en dan begin jy dit najag. O oh my goeie genade, besef jy wat dit in die wêreld kan losmaak? Dalk is haar een of ander vaardigheid wat jy nie het nie, maar jy wil dit graag hê. Dalk is jy nie baie goed daarmee om ander mense te vergewe nie. En dan besluit jy, jy gaan dit bemeester. Jy gaan elke stukkie inligting inasem om meer hiervan te weet, om dit te verstaan en toe te pas. Elke liewe persoon wat ek ontmoet, wat iemand moes vergewe het, vir daai mense gaan ek 3000 vrae vra oor hoe hulle vergewe het. Jy kan letterlik dit so doen. Dit is die ongelooflike ding wat waar is van hierdie wêreld. Jy kan letterlik besluit jy gaan beter word in iets en dan sit jy jou intensies daarop en dan gaan jy met alles in jou agter dit aan en so begin jy vordering maak. Dalk het jy baie finansiële skuld en uh, 22 gaan oor finansiële vryheid. Jy gaan uit die skuldheid kom. O ja, en so terloops, ons het mos hierdie sê ding by die Engelse gesteel. This is as good as it gets. Hoer weet jy wat? Dis die grootste leen wat daar ooit is. Want om lewendig en energie te wees is om altyd dit uit te daag wat jou terughou en om altyd dit uit te daag wat jou laat voel nou het jy dit gemaak. Nou het jy gereveer. Maar weet jy wat? Daar's meer. Wat natuurlik die krag van hierdie gebed is. Hy moet geprys word. Hy wat mag het. Wou ja, so terloops, hy wat mag het in die oorspronklike Grieks is die woord dynamis, waar ons die woord dinamiet vandaan kry. So hy moet geprys word. Hy wat dinamiet het om deur krag, deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Dit is kragtig. Dit is so lekker. Dit is so opwindend. Is dit nie? Ek is mal oor hierdie dinamiet idee, want etimologies is dit gewoonlik die ding waarmie jy op die oomblik leef of die mode waarnee is of die slegte gewoontes waarna jy verval het of die disfunksionele ding wat in 'n verhouding gebeur. In meeste gevalle moet dit alles opgeblaas word sodat jy na 'n beter plek toe kan beweeg. En dalk. Dalk probeer jy dinge bymekaar hou wat nie verdien word om bymekaar gehou te word nie. Miskien speel jy die speletjie waar jy maak asof jy maar net alles glo en saamstel met dit wat almal anders in jou trae mee saamstem. Maar die waarheid is dat jy aanbeweeg het. Maar jy hou maar aan om deur die emotions te beweeg, want jy weet, as jy vir almal vertel waar jy regtig staan, gaan dit so 'n bietjie awkward raak. Hierdie is die ding. 2022, dit is die jaar vir dinge om awkward te raak. Ek kan nie vir jou beskryf hoeveel mense met wie ek interaksie het wat sê ek het soveel gegroei in my uitkyk op die wêreld. Dinge het net soveel groter en beter en meer interessant geword en ek is rondom mense waarvan ek diep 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 respek het en ek het net nog nooit vir hulle enige van hierdie dinge vertel nie. So ek maak eintlik maar net of ek iets in iemand is wat ek nie is. Nie. Maar skiem dit toe na die wentoe na die jaar weers waar jy ophou om voor te gee en as jy eerlik, autentiek en opreg is oor wie jy is, mag dinge dalk in 'n duisend stukkies opgeblaas word. Wat is alraai. Jy gaan okay wees. Want hy moet geprys word. Hy wat mag het om deur die krak wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. In die hart van hierdie gebed is daar die afleiding dat hierdie krag in die heelal werk en teenwoordig is. Dink 'n bietjie, is daar 'n situasie of 'n ding wat jy probeer uh, maak gebeur op jou eie stoom en met jou eie kragte en en jy hou net aan met stoot en trek en druk en jy hou net aan probeer en dit werk nie. Miskien is 22 die jaar waar jy dit laat gaan jy het dit alles gegee uh, wat jy het en dit het nie geword wat jy gedink het dit gaan word nie so nou gaan jy dit oorgê en jy sê ek gaan nie aanhou om hierdie te doen op my kragte nie laat dit gaan en dan maak jy vir jouself hierdie kragte oop wat ver verby jou wilse drome en idees is dalk is daar 'n situasie 'n spesifieke situasie wat jou letterlik van jou kop af dryf so frustrerend so demotiverend so sleg dalk kan jy vir God se Here, ek nooi jou in hierdie in doen asseblief iets regtig groot want op my eie het ek net 'n gemorsie van gemaak. Wat is die paar dinge waarvoor jy jouself gaan gee hierdie jaar? Waarin gaan jy jou energie instoot? Want jy kan net soveel dinge doen. So dalk 'n paar vrae vir jou. Wat gaan jy agterlaat? Wat gaan jy uitlos? En soterloops, het jy enige staf waarvan jy ontslae moet raak? Vir my begin dit altyd by staf om van ontslae te raak wat ek nie nodig het nie. Ons gaan gereeld deur ons huis met 'n boks en laai dit laai dinge in wat ons nie nodig het nie. Ons het vir Ivan hierdie jaar die eerste keer gewys om ook van sy speelgoed ontslae te raak wat nie nodig is nie. En uitself vir 'n seentjie en 'n dogtertjie langs die pad dit gaan gee wat dit wel nodig het. En nou wil hy sommer elke week dinge afgooi. Natuurlik is dit nie net fisiese dinge nie, maar emosionele dinge ook. Dis wat dit jou leer. Dit jou motories net die dinge daarin om hierdie jaar se so goed goed te kan doen. Jou kas, jou lesenaar, wat is op jou lesenaar? Wat is in jou kas? Het jy klere wat jy nie in 2021 gedra het nie. Hoekom het jy nog nie hierdie klere weggegee nie? So namens die heelal vra ek jou, hoekom het jy nog hierdie klere? Wat is die paar dinge waarvoor jy jouself gaan gee hierdie volgende jaar en het jy enige klutter? Het jy enige junk, enige stof, enige iets wat jy nie gebruik nie? Is so dit terloops? Jy weet fisiese dinge het geestelike gewig, nê? Ons almal weet dit, nê? Fisiese staf is swaar en oorweldig nou ons op 'n diep diep geestelike en energetiese vlak. So dalk moet ons 'n paar dinge agternalaat. As daar iemand wat jou seer gemaak het, dan gaan ons moet ophou om heeltyd oor hierdie persoon te wonder en te top en te dink, want die dinge wat jy gaan doen in 2022 het al jou energie nodig. Elke stukkie vir hierdie spesiale, heilige werk wat jy gaan doen in hierdie wêreld in 2022, want jy doen heilige werk. Ons het jou nodig om jou werk in hierdie wêreld te doen. En as jy energie en krag en tyd spandeer op iemand wat jou seer gemaak het, is dit energie wat jy kon spandeer het om jou beste self vir die wêreld te gee. So is daar iemand wat jy moet vergewe. Is daar 'n situasie wat seud gegaan het op jou en jy sukkel om dit neer te sit en jy bring dit heeltyd op terwyl jy dit te ruste moet lê? Want nou is ons in 'n nuwe jaar en ons kan dit nie aanhou opbring nie. Is daar iemand wat jy probeer het om te kry op 'n sekere manier, om op 'n sekere manier te dink en te doen en dit het net nie uitgewerk nie. Hulle kom nie saam nie. Jy is lief vir hulle en jy het so 'n mooi plan vir hulle lewe, maar hulle kom net nie na die partytjie toe nie. Miskien gaan jy nou daarmee moet stop om te probeer om hulle te oortuig en te beplan en te probeer om hierdie persoon iets te maak wat hulle nie is nie. Hulle is nie reg nie. Hulle gaan nie kom nie. Hulle het nie gesien wat jy wil gesien het nie. So jy gaan, jy moet agterlaat. Is daar iets wat aan jou oorhandig is wat jy nie meer saam met jou wil dra nie? Is daar een of ander geloofsisteem, sekere aannames, sekere dinge wat vir jou gegee is maar wat net nie meer vir jou werk nie? Los dit uit. Beweeg aan dis okay. Miskien het jy een of ander skuld of skaamte teenoor jou draai boor dit. Luister na nou mooi. Jy het ernstige heilige werk om te doen in hierdie wêreld wat jy moet doen. So enige iets wat in die pad is daarvan moet laat gaan word. Vir ander van julle is dit dalk so eenvoudig soos om jou palms oop te maak in gebed en te vra 'n mantra te herhaal en te vra, ek vra net vir 'n bietjie verbeilding hier. Dalk het jou werksiel dodend geword. Dalk het jy uit idees uitgehardloop hoe om jou kinders goed te te begelei deur die lewe en jy kort 'n stukkie verbeelding. Hy moet geprys word. Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Die Gees beweeg deur almal van ons. God is aan die werk binne-in ons en oral rondom ons. En ons skryf mos hierdie oomblikke waar ons die kalender vat en die jaar opdeel en vars begin en onsself oopmaak en ons het al ons planne en drome en dinge en ons gooi onsself in dit in. En terselfdertyd weet ons dat al hierdie dinge as mekaar kan val. Maar jy gaan oké okay wees, want as dit uit mekaar uitval, beteken dit eenvoudig iets nuuts gaan oop bars in ons lewens in. Dit is 'n nuwe jaar en my gebed vir jou is: Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra vir jou verbeelding sal gee vir jou jou behoeftes sal wys wat selfs vir jou groter begeertes sal gee as wat jy kan dink ek wil hê jy moet vreugde hê ek wil hê jy moet verlief wees op jou lewe ek wil hê daar moet hierdie kernkragreaksie wees wat in jou gebeur en jou siel aan die brand steek wat jou verstom sal laat staan dat jy hier is en dat jy die kans het om hier te lewe in jou lewe as jy gemors het in jou lewe gooi dit uit en gooi dit weg kom sommer nou ja sommer nou Kom ons raak ontslae daarvan. En as jy sekere woede teenoor iemand of ander of iets het, kom. Kom ons werk teenoor dit. Dalk vat dit jou die hele jaar. Dalk is jou enigste doel vir 2022 om iemand te vergewe. Kom. Kom ons doen dit. Kom ons doen dit nou. Stel jou intensies op. Jou intensies het kernkrag in hulle. Kom ons doen hierdie. Nou ja, dis Vrydag gehad. Dit is ou jaar se aand. Ek is in die middel van 'n braai op die oomblik. Daar was 'n besonderse stukkie vleis om op die koole te gaan en 'n fenominale Shannon Blanc Pinotage kombinasie vir my wat uit hierdie wêreld lekker is. So ek weet nie van jou nie, maar ek gaan nou terug gaan in die lewe leef en die meeste uit hierdie wonderlike dag haal as wat ek kan in hierdie rustige vakansietyd. Dis wat ek gaan doen. En môre, môre gaan ek my seentjie vat vir 'n vir 'n lang stappie saam met die honde en ons gaan alles indrink en daarna. Daarna gaan ons na sy beste maatjies se verjaarsdagpartytjie toe en ons gaan die kuiers en kos en drinkgoed en die lewe geniet want dit is vir ons gegee. Aan elkeen van julle, my Natasha en Ivan se diepste liefde en wense van vreugde oor jou lewe. Dankie vir 'n besonderse 2021 in kry. Vir al julle liefde en omgee. Ons sien so uit in 2022 saam met jou in hierdie fantastiese gemeente. Weet jy hoekom? Want in hierdie vers in Efesiërs wat ek heel aand gelees het, eindig dit so. Hy moet geprys word. Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Die kerk wat aan Christus Jesus verbind is, moet hom prys deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen. Dit is wat ons gaan doen in 2020, dit is wat hierdie kerk gaan doen, dit is wat hierdie gemeente gaan doen en ek sien so uit om vir God te vra, gee vir ons gemeente verbeelding, gee vir ons iets groter as ons wildste drome, gee vir ons rede om te werk in hierdie wêreld. Mag dit so wees vir jou ook. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hier kan saam wees. Dankie vir u goedheid, liefde, deernis, ondersteuning en dat u vir ons is. Dit nie deen ons is nie, dat u wil hê ons moet slaag in hierdie lewe. Dat u wil hê ons moet groter as ons wildste drome gaan. Ag Here en dit is my gebed. Dis my gebed vir 2022. Mag ons droom, mag ons begeer om hierdie wêreld te dien met heiligheid, en met liefde, en met omgee, met deernis. Mag ons ons slaaraak van dinge wat ons terughou, en mag ons vorentoe gaan met die dinge wat ons bou. Mag U hierdie gemeente verkruin, uit ons sokkies uitseën. Vir ons seën met voete wat hiersou kom geestelike lyding kry. Mense wat groei in hulle geloof. Wil U ons kom seën met kosbare finansies waarmee ons hierdie gemeenskap kan dien? Wil U ons seën met toewyding en in allerlei dinge waaraan mense betrokke raak om 'n verskil te maak in ons gemeenskap. Wil U ons seën met groeiproe en met mense wat omgee wat lief is vir mekaar en wat daar is vir mekaar wat geestelik groei en mag hierdie kerk 'n baken van hoop wees in hierdie toekoms. Here, gee vir ons die verbeelding om hierdie goed uit te bou en uit te brei sodat ons U naam kan heilig maak en kan verheerlik. Want hierdie gemeente is geroep deur U. Hierdie gemeente het 'n doel en 'n rede vir 2022. En Here, ons staan met groot afwagting hierso en ons begeer 'n gemeente wat floreer en dankie dat u dit vir ons gaan gee. Ek bid dit in u naam. Amen. <tied>